Kom ons kyk gou vandag na die thick flank of die dik lies of die knuckle soos wat hulle hom noem. As jy nou die silver side en die top side en die ramp afgehaal het, dan bly hierdie dyspier bly dan oor aan die voorkant van die bou. Nou dis 'n baie onderskatte stukkie vleis. Hier sit jou sagte skin of jou soft skin en hier sit jou dyspier of jou thick flank of jou knuckle. Hier sit die knieskuif. Ek het hom al losgemaak dat ons net 'n bietjie tyd spaar. Hy word so afgehaal, ons sny na die dyspier se kant toe onder die knieskuif deur die vleis sodat ons die knieskuif hier kan losmaak. Dan lyk hy so en dis ouma se kos. Hy gaan in die pot in. Hierdie is die thick flank of die knuckle. Ons maak hom teen die been los. Ons maak hom hierdie kant teen die been los. En nou, as 'n mens nie weet wat met hom te doen nie, die meeste jagters, die meeste mense vat nou hierdie stukkie vleis omdat hy seuningetjies in het, dink hulle dis 'n taai vleis en hy word eenvoudig maalvleis op boerewors. Maar aan die buitekant van die bout lê so dik stuk steak. Aan die binnekant sal jy sien is hy klein, hier sit baie seuningetjies in, maar op die buitekant van die bout het hierdie knuckle 'n stuk steak in wat enige rapsteak skaam maak. Nou haal ons net hierdie stukkie seuning, sny ons om teen die laaste seuningetjie af en ons maak hom oop. En ons sny hom hier so af en daar het jy 'n stukkie vleis wat enige rampsteak sy naam krokodil maak. En as jy hom nou gesny het soos 'n steak, so dwars oor die draad, en jy vat hom en jy druk jou vingertjie so deur hom dat jou vingers aan mekaar raak, dan kan ek jou verseker 'n fillet steak kom nie naby die buitekant van die thick flank of die dik lies nie. So moet nie net wors maak nie. Hierdie is 'n uitstekende steak, baie lekker kos en hy word sommer in die pan botter gebraai, 'n minute steak of 'n schnitzeltjie. Dit is wat ons met hom maak. En dan die res kan 'n mens seunings uithaal, biltong sny of boerewors of maalvleis maak. Onthou, die dik lies se buitekant is die lekkerste steak aan die bout.